Goeiemôre. Ek hoop en vertrou dat jy lekker gerus het en dat jy gereed is vir hierdie nuwe dag. Ek dink jy het agtergekom en ons het al 'n paar keer hieroor gepraat dat niemand se woord meer sy eer is nie. Wat iemand sê is nie altyd noodwendig die waarheid nie. As iemand iets beloof het, dan moet jy maar jou vingers knoop en hoop dat dit wat hy beloof het, dit gaan ook waar word. Dat mense sy woord sal hou en dat sy woord sy eer sal wees. Dat mense sal lewe volgens dit wat hulle praat en dat hulle sal praat volgens dit wat hulle lewe. Ja, ek weet jy weet waarvan ek praat. Jy kan op niemand meer staat maak nie. En is nie 'n geheim nie. Dis nie 'n verborgde geheim nie. Almal weet dit. Almal praat daarvan dat ons sukkel om mense te vertrou. Sukkel om mekaar te vertrou. As jy 'n transaksie oor die internet doen, dan is jy altyd bekommerd oor, gaan jy jou geld kry? Gaan jy die produk kry? Gaan die produk wat kom, gaan dit reg wees? Want niemand se beloftes hou meer gestand nie. Maar 2 Korintiërs 1 vers 20. Hy sê, want hoeveel beloftes van God daar ook al mag wees, in hom is hulle ja en in hom amen, tot die heerlikheid van God deur ons. Elke belofte, elke woord, every promise wat die Here al ooit aan jou gemaak het en in sy woord gemaak het, is ja en amen. Dit beteken dat daar niks daarby gevoeg kan word nie, niks daarvan af weggevat word nie. God is nie 'n man, sê die Ou Testament, dat hy sou lieg of 'n mensekind dat hy iets sou sê en later sal spyt wees daaroor nie. Nee, God se woord is ja en amen. Daarom het ek goeie nuus vanmôre vir jou, dat jy kan hierdie dag ingaan in die wete dat as God beloof het dat jy deur die water hoef kan gaan en niks jou sal oorkom nie. As God beloof het dat jy deur die vuur sal gaan en dat jou nie sal skroei nie. As God beloof het dat al val daar 1000 of 2000 aan jou kante, dat dit aan jou niks sal doen nie. As God beloof het dat jy op slange en adders sal trap en dit niks sal maak aan jou nie, dat jy kan, soos psalmdigter skryf, kan gif drink, sal niks aan jou doen nie. Al kom daar pyle na jou kante toe, sal dit in een rigting kom, maar in 7 rigtings van jou kom. En as God gesê het, ek weet wat se gedagtes ek aangaande jou beplan, is dit 'n belofte. Ek is die een wat jou genees. Dis 'n belofte. En maak nie saak waar jy gaan nie. Daar's 'n belofte vir elke probleem. Daar's 'n belofte vir elke seisoen. Daar's 'n belofte vir elke geleentheid. En vanmôre kan jy net die dag begin om te sê, Here, dankie vir 'n ja en 'n amen belofte. Niks bygesit nie, niks weggevat nie. En vandag gaan ek in om te weet dat ek is meer as 'n oorwinnaar. Here, ek sien dit dalk nie vanmôre nie. Ek ervaar dit nie. Daar's baie uitdagings, baie probleme, baie dinge wat ek vandag moet hanteer. Baie goed wat na my kant toe kom en daar's baie balle wat in die lug gehou moet word. Maar Here, dankie dat U beloftes ja en amen is. Here, dankie dat U die herder is, dat niks my sal ontbreek nie. En dankie dat U my ook in hierdie dag sal lei na waters waar daar rus is en vir my tafel voorberei. Here, dankie dat ek nou maar eenmaal die geseënde van die Here is en dat U beloftes ook vir my is. Amen.